Goeiedag aan elkeen van julle. Hoe wonderlik is het niet dat ons technologie kan gebruiken om ook die blije boodschap van Jesus Christus bij mensen uit te brengen, wanneer het om wat er hier is ook al niet moeilijk is om fysisch bij elkaar te mag komen. Ongelukkig is daar een deel van Christen wees wat verloren gaan wanneer ons net online boodschappen kyk en wanneer ons hier saam met meerdere gelowiges bij elkaar kom, zodat ons die Here kan loof en zodat ons elkaar met die gawes wat die Here vir ons gegee het elkaar kan dienen. Net soos wat onder andere 1 Korintiërs 12 ons oproep om te doen. Gelukkig het die infeksietelling so gedaal en is die regulasies verslap, zodat ons weer op een veilige en gemakkelijke manier hier by die kerk bijeen kan wees. En daarom kan ons niet wachten om weer soveel as moontlik van u te sien hier in die gemeente, hier by die kerkgebou by mekaar kom, zodat ons mekaar kan dienen met ons gawes en zodat ons saam met mekaar die Here kan loof en kan prijs en ook sy koninkryk al meer sigbaar laat word in hierdie wereld waar het so nodig het. Ons gaan echter steeds voortgaan om ons boodskappe ook op YouTube en Facebook te laai vir diegene wat weens gezondheidsredes of ander goeie redes nie dit voor moontlik is om fisies hier by mekaar te kom hier in die kerkgebou. Kom ons word 'n oomblikie stil en dan bid ek vir ons saam. Dankie hemelse Vader dat U 'n God is van genade, 'n God is van liefde. Dankie dat ons beleef dat U elke dag, elke tree van ons levenspad saam met ons die pad stap. Here, dankie dat ons met opgewondenheid kan uitsien om weer saam met mekaar by die kerk in groter getalle bijeen te kan kom. Jy sodat ons mekaar kan dien en op daai manier uiting te kan gee aan van U opdragte in die woord. Sodat ons op die manier ook U kan loof en kan prys en U teenwoordigheid op een speciale manier ook saam met mekaar kan beleef wanneer ons hier saam by die kerkgebou is. Here, dankie dat niks U kan inperk of kan verhinder om U werk te doen. En dankie dat niks ons kan skei van die liefde wat U vir elkeen van ons het. Liefde wat eintlik ons verstand te boven gaan, dat 'n groot God soos U, die enigste ware God, die Skepper God, so lief kan wees ook vir my, wat maar 'n swak mens is en so baie keer U teleerstel. Heer, as ons nou ook uit die woord gaan saamlees, kom bid ons en kom vra ons om ook vandag die woord van ons elkeen te kom oopbreek, en as elkeen te help, dat ons werkelijk sal kan hoor, wat wil U vandag ook van my kom sê? Heer, kom seën asseblief die woord aan ons elkeen, en help dat ons die woord al hoe meer sal deel maak, ook van ons manier van leven. Ons vra het in U naam alleen. Amen. Ek wil eers met 'n verhaal begin, of 'n voorstelling begin, en ek wil hê jy moet jou graag jouself indink in die volgende voorbeeld. Sê nou maar, jy skuld vir een persoon vreeslik baie geld. So baie geld, dat wanneer jy die sommetjies maak, jy agterkom, daar is geen manier moontlik vir jou om daai skuld te kan afbetaal. Nie in jou leeftyd in elk geval. Maak nie saak wat jy doen nie, maak nie saak hoe jy daarna kyk nie, dit gaan net nie vir jou moontlik wees om daai skuld af te betaal. Jy bevind jouself in baie opsigte vasgevang en in 'n doodloopstraat. Vanuit jou perspektief is daar geen moontlike uitkoms vir jou situasie. En dan eweskielik verskyn daar iemand in jou lewe wat jy nie baie goed ken nie, maar die persoon bied aan om al jou skuld te betaal, tot en met die laaste sent van jou skuld.
Jy verduidelik vir die persoon dat het niet vir jou moontlik gaan wees om werkelijk daarom te kan terugbetaal nie. Jy kan nie eers die persoon vir wie jy dit skuld terugbetaal. En die persoon sê dit maak nie saak. Hy verwag nie van jou om daai geld terug te betaal nie. Hy sal jou skuld namens jou betaal. En al wat hy van jou vra en verwag is net om so te leef dat jy dankbaarheid teenoor hom sal betoon vir die feit dat hy hierdie skuld namens jou betaal het. Natuurlijk is daar een van drie maniere hoe jy op kan reageer. In die eerste plek kan jy sê, nee, hierdie klink te goed om waar te wees. Ek vertrou nie hierdie persoon nie, iewerster is daar een vangplek, iewers het hierdie persoon bymotiewe, en dan sê jy vir die persoon, baie dankie vir jou aanbod, maar ek gaan dit nie aanvaar nie, ek gaan eerder op myself steeds probeer om my skuld af te betaal. Terwyl jy eindelijk weet dat het nie moontlik gaan wees. Tweedens, kan jy reageer deur die aanbod te aanvaar, toe te laat dat die persoon namens jou jou skuld betaal, vir 'n oomblik dankbaar te wees, maar dan te vergeet dat die persoon denk van jou gevra het om deur jou manier van leef te wys dat jy dankbaar is vir wat hy vir jou gedoen het. En dan nie so op te tree nie, en dan maar eintlik maar net aan te gaan met jou lewe soos voorheen. So asof hierdie wonderbaarlike daad van die persoon nie plaasgevind. Derdens kan jy natuurlik reageer deur die aanbod te aanvaar dat jy nie die persoon sal kan terugbetaal nie, maar met blydskap te aanvaar dat hy bereid is om jou skuld namens jou te betaal, maar dan werklik moeite te doen, om elke dag so te leef, dat ander in jou leven kan sien dat jy dankbaar is vir dit wat die persoon vir jou gedoen het. Dankbaar is teenoor hom vir die feit dat hy namens jou hierdie skuld wat jy op geen manier sou kon vereffen het nie, namens jou dit betaal het. Jy moet so oomblikkie dink oor die voorbeeld. En dan wil ek graag vir ons nou Markus 2 vers 1 tot 12 saam lees. Vind hier die verhaal van die verlamde man. Toe Jesus na 'n paar dae weer in Kapernaum kom, het dit bekend geword dat hy by die huis is. Baie mense het daar saamgedrom, sodat daar selfs by die deur nie meer plek was nie. Hy was besig om met hulle oor sy boodskap te praat. Daar kom toe mense wat 'n verlamde man na hom te bring. Vier van hulle het hom gedra. Toe hulle hom weens sy gedrang nie by Jesus kon kry nie, breek hulle die dak reg bokant hom oop. En nadat hulle 'n opening in die dak gemaak het, laat hulle die draagbaar waarop die verlamde man gelê het, daardeur afsak. Toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde, "Vriend, jou sondes word vergewe." Maar sommige van die skrifgeleerdes het daar gesit en hulle afgevra, "Waarom sê hy so? Hy praat mos godslasterlik. Wie kan sondes vergewe behalwe God alleen?" Jesus het dadelik geweet dat hulle by hulle self so redeneer. Hy sê toe vir hulle, "Wat redeneer julle by julle self hieroor? Wat is makliker? Om vir die verlamde man te sê, jou sondes word vergewe? Of om te sê, staan op, vat jou draagbaar en loop. Maar ek gaan nou vir julle die bewys lewer, dat die seun van die mens vol mag het, om op die aarde sondes te vergewe." Hy sê toe vir die verlamde man, "Ek sê vir jou, staan op, vat jou draagbaar en gaan huis toe." Hy het opgestaan, dadelik sy draagbaar gevat, en voor die oë van almal uitgestap. Hieroor was hulle allemaal verbaas en het hulle God geprys en gesê, "So iets het ons nog nooit gesien." Hierdie verhaal gaan oor 'n verlamde man wat graag by Jesus wil uitkom, maar het was nie fisies volmoontlik nie. En gelukkig het hy 'n klompie goeie vriende gehad wat hom gehelp het om by Jesus uit te kom. Want sien, hy het hierdie nood gehad, hy is verlam. Maar Jesus het besef dat daar iets groter is
wat belangrijk is om aan te spreken in hierdie man se lewe. Ja, hy het hierdie fysische problemen en uitdaging gehad, maar die groter ding wat die Here vir hom kon doen, is juist om sy sondes vir hom te vergewe. Want sien, een fysische gebrek is iets tydeliks. Het is net wanneer ons hier op aarde is. Fysische gebrek of uitdaging is iets wat ons nog op maniere kan oorkom. Maar sonde is iets wat lee op een ewigheidsvlak, wat op ewigheidsvlak vir ons probleme veroorsaak. Iets wat ons self kan oorkom of oorbrug nie, al probeer ons hoe hard. Elkeen van ons se sondeskuld voor God is so groot, dat het onmoontlik vir ons is, om self daardie skuld te kan betaal, of dit te kan dra. 1 Johannes 1 vers 10 sê vir ons die volgende, as ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot leenaar, en is sy woord nie in ons nie. Ja, elkeen van ons sondig, elkeen van ons doen elke dag een klompie sondes, wanneer ons nie optree soos wat die Here wil hê, ons moet optree nie, of versuim om goed te doen wat die Here graag wil hê, ons moet doen. Natuurlijk, aanvankelijk het mense deur wetsonderhouding probeer om reg te leef, het hulle deur wetsonderhouding probeer om vir hulle self verlossing te kan bewerk, om het vir hulle self moontlik te kan maak, om een dag in die hemel te kan wees. Maar dit is nie moontlik nie. Maak jy so hoe hard mens probeer nie. Romeine 3 vers 20 sê vir ons, daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Dis nie fisies vir ons moontlik om so getrou aan God se gebooie te leef, dat ons so reg leef, dat ons vir ons eie sondes eendag sal kan betaal. Ek wil hê, kom ons maak vandag sommer so 'n eenvoudige ou sommetjie. Kom ons sê, jy doen elke dag net een ding verkeerd. Jy doen net een ding verkeerd. Jy sê net een ding verkeerd. En jy dink net een ding verkeerd per dag. Net een van elk. Dan los ons nog die goed wat ons versuim om te doen uit. Dan beteken dit, jy doen 3 sondes per dag, maal dit met 365 dae per jaar, en dan sê, kom ons sê, vir argument sondehalwe, jy doen 1095 sondes per jaar. Maar kom ons sê, om het die sommetjie nog makkeliker te maak, kom ons sê, party daar is jy regtig baie voorbeeldig, en jy probeer baie hard om nie sonde te doen nie, en op die ander dag werk het uit, dat jy net 1000 sondes in 'n jaar begaan. Nou maal bietjie daai getal met jou ouderdom. En dan gee dit vir ons so klein bietjie van perspektief oor baie konservatief geskat hoeveel sondes ons teenoor God begaan. Ek dink is baie meer as net dit. Maar het help ons net om so bietjie meer perspektief te kry. Maar hoeveel goed ons baie keer teenoor God verkeerd doen. En wanneer ons so daaroor dink, dan maak het ons self so bietjie moedeloos aan die een kant. Maar dan help het ons om te besef, maar daar's geen manier hoe ek op my eie daarvoor kan betaal nie. Daar's geen manier hoe ek genoeg goeie dade gaan kan doen, om al hierdie verkeerde goeders wat ek doen, hierdie sondes teenoor die Here. Wanneer ek goed verkeerd dink, sê, doen of versuim om goed te doen wat die Here verwag van my om te doen, hoe ek ooit daarvoor self sal kan betaal. Dit is amper soos wanneer iemand dalk iewers in die see van 'n boot afval of in drijfsand beland. Sê, daar kan jy nie jouself uittrek deur jouself aan die hare te vat en te sê, maar ek gaan myself uit hierdie moeilike omstandighede uitlig nie. Nee, jy kan nie. Al probeer jy hoe hard, want jy self midde en binne in hierdie see van sonde. Jy het iemand anders nodig om te kom, om jou te kom help. Jy het iemand nodig wat in ons plek
sal kan kom betaal vir ons sondes. Wat ons sal kan vryspreek van al hierdie goed wat ons verkeerd gedoen het. En dan is natuurlijk net een persoon wat het kan doen, en dis Jesus Christus, omdat hy volledig God was, maar ook volledig mens was. Mens wat omdat hy volledig God was, is sonder sonde is. En nie nodig het om vir sy eie sondes te betaal. En omdat hy perfect en volmaak was, is hy al een wat vir ons sondes kan betaal. Maar wat is vergifnis? Wat beteken dit, wanneer ons praat van vergewe en vergifnis? Die woord vergewe beteken dat die rekord, om die rekord skoon te vee, om vry te stel, om die skuld af te los. En ja, dit beteken dat dit iets is wat jy nie kan verdien nie. Niemand van ons kan vergifnis verdien nie. Vergifnis word vir ons gegee op grond van volmaakte liefde en op grond van genade. Gelukkig vir ons is God een liefdevolle en een genadige God. Een God wat gretig is en graag ons sondes wil vergewe. Ons lees daarvan in 2 Petrus 3 vers 9, wanneer ons die volgende daar lees. Die Heere stel nie die vervulling van sy belofte uit nie, al dink party mense so. Nee, hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat allemaal hulle moet bekeer. God wil graag hê dat allemaal hulle sal bekeer. God wil graag vergifnis vir allemaal gee. Maar ons moet onthou dat die straf van sonde is die dood. Dis soos God van die begin af gesê het, dat die dood gaan die straf wees op sonde. En God kan nie nou op sy woord teruggaan. Daarom lees ons dat Romeine 6 vers 23 sy eerste verse, eerste helfte van die vers vir ons die volgende sê. Die loon wat die sonde gee is die dood. Die loon, die betaling van sonde is die dood. Dus die uiteinde van die sonde. Sonde loop uit op die dood. Maar God het in sy perfekte plan vlees geword. Deur Jesus Christus wat die Golgotha-pad gestap het en ons sondes op hom geneem het en in ons elkeen se plek aan die kruis gesterf. 2 Korintiërs 5 vers 21, as ons het direk vertaal, stel het eintlik so mooi, as ons het direk vertaal, dan staan daar, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Jesus het die straf van die sonde op hom geneem, en in ons plek aan die kruis gaan sterf daarvoor. Maar meer as dit nog, daar het eindelijk een ondenkbare ruiltransaksie plaasgevind daar aan die kruis. Jesus het nie net ons sonde gevat en ons sonde op hom geneem, sodat hy ons daarvan kan verlos en dat hy ons kan vergifnis kry van ons sondes nie. Nee, hy het ook sy geregtigheid oorgeplaas binnen in ons in. Sy geregtigheid in ons geestelike bankrekening gaan deponeer. Sodat ons nie net sonder sonde is nie, maar dat ons sy geregtigheid het. Sodat wanneer die Vader na ons kyk, hy Jesus se geregtigheid in ons lewens raak sien. En daarom word die tweede deel van Romeine 6, 23 dan ook waar van ons elkeen, wanneer daar staan, die genadegawe wat God gee, is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Dis 'n genadegawe wat hy vir elkeen van ons kom aanbied. Maar hoe kan ek vergewe word? Vergifnis is vir ons elkeen beskikbaar
indien ons Jesus Christus aanvaar as ons verlosser. En indien ons glo daarin dat het vir hom moontlik is om al ons sondes te vergewe. Jesus het inteendeel reeds namens ons al ons skuld betaal. Al wat jy hoef te doen, is om God te vra om jou te vergewe, en om Jesus Christus te aanvaar as jou verlosser, en te aanvaar dat hy in jou plek vir jou sondes gesterf het. Johannes 3 vers 16 tot 17 staat het toch so mooi, bekende deel, want so lief het God die wereld, ander vir my ook gehad, dat hy sy enigste bode seun gegee het, sodat elkeen, ook ek, wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wereld gestuur, om die wereld, nie om die wereld te veroordeel nie, maar dat die wereld deur hom gered kan word. Maar nou natuurlijk, kan ons net soos vroeger, toe ons begin het met die boodskap, op drie maniere reageer op hierdie wonderlike verlossing wat Jesus Christus vir my en jou kom aanbied. Ons kan in die eerste plek reageer om te sê, maar dit klink te goed om waar te wees. Het kan toch nie wees dat Here Jesus Christus, hy wat ook God is, ook vir my sondes wil kom betaal het nie. Dit maak nie lekker vir my sin nie, ek kan nie dink dat die Here volledig vir my sondes kom vergifnis gee het nie, so ek aanvaar het nie helemaal. Ek aanvaar nie Jesus' verlossingswerk vir my nie, en ek sê in 'n sekere sin nee dankie vir die Here, en ek probeer op my eie, nog steeds, my eie verlossing bewerk. Tweedens, kan ek die aanbod aanvaar. Dankie Here dat U bereid is om vir my sondes te sterf. Maar dan kort daarna, dan gaan ek aan met my lewe, so asof dit nie gebeur het. Gaan ek maar net voort, en leef ek voort soos ek vroeger geleef het. Amper soos die 10 Melaatses, wat daar in Lukas 17, die Here hulle lewe radikaal kom verander het, en dan is daar net die een wat terugdraai, en werkelijk kom dankbaarheid betoon aan die Here. Maar natuurlijk is daar dan ook die derde manier. En dis om met groot dankbaarheid hierdie verlossingswerk, hierdie genade geskenk wat die Here Jesus Christus my kom gee te kom aanvaar en sê, dankie Here, dankie dat U bereid was om my plek vir al my sondes te betaal. Ook daai sondes wat ek dink onvergeeflik is, ook vir hulle het U vir my kom betaal. En omdat ek so dankbaar is teenoor U, kan ek nie anders ter is om elke dag so te leef dat ander in my lewe kan sien dat ek dankbaar is teenoor U, omdat U bereid was om my vry te spreek, my te verlos, vir my vergifnis te gee, ook vir my sondes. En dis eintlik so maklik en eenvoudig dit is. Ja, daar's geen manier hoe enige een van ons God se vergifnis kan verdien. Maak nie saak hoe hard ons probeer nie. Daar's geen manier hoe ons deur goeie werke of op watter manier ook al die Here kan terugbetaal vir die verlossingswerk wat hy vir ons gedoen het nie. Die verlossing, die vergifnis wat deur Jesus Christus vir ons moontlik gemaak is suiwer genade. En hy verlossingswerk wat uit genade kom, aanvaar ek deur geloof in Jesus Christus. Ja, daar is geen manier hoe ek of jy dit kan verdien. Die Here Jesus gee het vir ons as 'n geskenk, hy gee dit vir ons gratis. Maar ons moet onthou, al is dit gratis, is dit nie goedkoop nie. Dis seker die duurste geskenk wat enige iemand ooit vir ons sal kan gee. Wanneer het die Here Jesus Christus die Golgotha pad gekos, dit het om sy lewe gekos, om verlossing, vergifnis vir my en jou moontlik te maak. So dit is die duurste moontlike ding wat enige iemand ooit vir jou sal kan gee. Maar die Here kom gee dit gratis vir jou, verniet vir jou. Maar dit sal nooit ooit goedkoop wees.
Ja, en die Here het al ons sondes op hom geneem. Ja, al voel het vir jou of daar sekere sondes in jou lewe is wat net te erg is. Goed wat jy dalk gedoen het wat jy voel, maar joeg, die Here kan toch sekerlik nie dit vergewe. Maar ons vergeet dat God is anders as mense. Ja, daar is sekere sondes wat mense voel of dink nie vergeef kan word nie. Maar God is anders. Hy vergewe al ons sondes en hy vergewe dit volledig. Dink maar net aan die een misdadiger wat saam met Jesus gekruisig is. Gewoonlik was het net mense wat baie ernstige misdade gepleeg het, goed soos bijvoorbeeld moord, wat gekruisig geword het in die Bybelse tyd. En toch kom sê Jesus vir hom, wanneer hy tot inkeer kom en hy eindelijk vir Jesus om vergifnis vra, dan kom gee die Jesus het vir hom. Dan sê Jesus vir hom dat hy vergewe word en dat hy saam met hom in die paradijs sal wees. Want is wat die Here kom sê, die Here sê nie die woorde, hy vergewe hom per se nie, maar dis wat die implikatie daarvan. Want net as jy vergewe is, en skoon gewas is, kan jy in die hemel kom. Dink maar aan Paulus, wat eers Saulus genoem was, wat bygesit het toe Stefanus gestenig is, wat Christene vervolg het, wat sy gruwel dade het hy nie gedoen. En toch, wanneer hy besef wie God is en hy God aanvaar in sy leven, vir Jesus aanvaar as sy verlosse, en Jesus hom kom vergewe en sy leven kom skoon was, dan word hy sekerlik een van die belangrikste persone in die Nuwe Testamentiese tyd. So maak nie saak hoe erg die sondes is nie, in jou leven nie. Maak nie saak of daar mense is wat jou nie wil vergewe nie. God sê, maar kom bied vergifnis vir al jou sondes aan. Jy moet het net vat by my en het jou eie maak. Jy moet vasthou aan die belofte wat die Here gee. Want is 'n belofte van God wat sê, maar ook vir jou bied ek my verlossingswerk. Maak nie saak hoe sleg en hoe vuil jou lewe al gelyk het nie. Maak nie saak hoeveel foute jy al gemaak het nie. Maak nie saak hoeveel keer jy die Here al teleurgestel het nie. Jesus Christus is bereid om elke sonde wat jy al ooit gedoen en nog gaan doen, te vergewe, mits jy om toelaat om het te doen, mits jy dit aanvaar en het jou eie maak. En daarom hoef ons nie meer in vrees te leef vir Godse straf nie. Want sien, Jesus Christus het deur sy verlossingswerk, deur die kruis, Godse oordeelstroon, vir elkeen van ons kom verander in 'n genade troon, waar 'n genade vir ons te vind is. 1 Johannes 4 vers 17 tot 18 sê, hierin het die liefde sy doel volkome met ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie. Want in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde net soos Jesus. Waar liefde is, is daar geen vrees nie. Maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf. En wie nog vrees, het nie volmaakte liefde. Jesus kom sê vir elkeen van ons vandag, ons kan soos die verlamde man as 'n vrygespreekte mens uitstap. Toe Jesus hom aangeraak het en hom van sy fysische gebrek, sy verlamheid genees het, was dit nie die belangrikste ding wat die Here van hom in sy lewe gedoen het. Die veel groter ding wat die Here van hom gedoen het, is omdat die Here gesê het, maar vergewe jou sondes. Want sien, sondes het 'n effek op dit wat ewigheidswaarde het. Sonde kom steel ewigheidswaarde by ons. Kom steel dit wat die belangrikste in ons lewens is by ons. En die Here wil ons so graag kom vrymaak daarvan. Hy kom bied dit verniet gratis vir ons aan. 1 Johannes 1 vers 9 sê, maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Ja, die Here vra net van my en jou om met 'n eerlike opregte hart na hom te kom en sê, Here, maar ek besef ek is 'n sondige mens. Ek besef ek doen sonde.
Here, kom vergewe my sondes en kom maak my nuut, kom reinig my. Kom maak my skoon. Help my om meer en meer te leef soos wat U wil ek moet leef. Help my om minder en minder sondes te doen. En dan sal die Here getrou en regverdig wees. Want Jesus kom bied ook sy vergifnis, wat hy in die kruis bewerk het, ook vir jou aan. Gratis en verniet. Is jou keuse of jy het gaan aanvaar, en of jy het nie gaan aanvaar. Is jou keuse of jy dit gaan aanvaar, maar dan gaan leef, so asof Jesus nie deel van jou leven is. Want as jy so gaan leef, dat jy eindelijk bezig om te mors, met dit wat die Here so duur voor betaal. Maar wanneer jy dit in oprechtheid aanvaar, en al hoe meer begin leef soos wat die Here van jou vra, 'n lewe van dankbaarheid, dan is jy op die regte pad. En dan kan jy verseker weet, dat die Here elke sonde in jou lewe voorbetaal. Kom ons word 'n oomblikie stil voor die Here. Dankie Hemelse Vader, dat U in die groot wysheid en U oneindige liefde en genade, U Seun Jesus Christus gestuur het om mens te word, om ook in my plek vir my sondes te kom sterf. Here, dit is vir ons in baie opsigte onbegryplik. Here, ons sukkel om te kan verstaan hoe U gratis verniet hierdie verlossingswerk vir ons elkeen kom aanbied. Here, ons besef is net uit genade. Here, ons besef ons kan het glad nie verdien nie. Here, ons besef, ons is dit nie werd, dat U bereid was om het te doen. Maar toch het U dit gedoen, Here, nie op grond van wie ons is nie, maar op grond van wie U is. Op grond van die feit dat U 'n genadige en 'n liefdevolle God is. Ja, Here, maar U is ook 'n regverdige God. En daarom gaan net diegene wat hierdie verlossingswerk, wat die Seun vir ons verniet kom doen het, wat U vir ons kom aanbied, net wanneer ons dit ons eie maak, wanneer ons bereid is om toe te laat dat hy in ons plek ons sondes dra, weet ons is daar ook vir ons vergifnis. Ook vir die sondes wat vir ons dalk te groot voel. Maar help ons Here dat ons dit ons eie sal maak. Help ons Here dat ons met vrymoedigheid die vergifniswerk van U Seun Jesus Christus sal aanvaar. Here, ons sukkel partykeer om dit te aanvaar, want ons voel so partykeer, ons is dit nie werd nie. Ons voel so baie keer, maar wie's ek dat U bereid was om het vir my te doen? En dan vergeet ons dat het gaan oor U liefde en U genade. Daarom help ons elkeen dat ons opnuut vanoggend ons sondes voor U sal kom bely. En opnuut weer sal sê, Here, maar ek aanvaar U as my verlosser, ek aanvaar U as my saligmaker. Ek aanvaar die vergifnis wat U vir my bewerk het aan die kruis. En help ons dat ons so sal leef, dat ander in my lewe sal kan sien, dat ek dankbaar is vir hierdie gratis, maar baie duur geskenk, wat U ook vir my kom gee. Here, help ons dat ons so sal leef, dat ander in ons lewe sal kan sien, dat ons die kinders is. Help ons dat ons so sal leef, dat ons ook tot seën verander sal wees in ons manier van leef. Ons vra dit in U naam. Amen. Ontvang dan ook die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen sy vrede gee. Amen. Mag jy hierdie week weer opnuut net bewus word van die feit dat die Here vir al jou sondes kom betaal het. En mag jy vanuit hierdie verlossing uitleef as 'n verloste mens, sodat ander hierdie week dit in jou lewe sal kan raak sien. Mooi dag. 'N geseënde week vir elkeen van julle.